Fritsie, François, Jaco, Louise, Clarissa, julle gades, julle kinders, ouma, familie en vriende. Ek moet nou vanmôre vir u sê, dit is nou nie vir my lekker om hier te staan nie. Ons het geweet, een of ander tyd gaan dit wees, maar ons het nie gedink dit gaan so gou wees nie. Kobus het ook geweet, hy gaan om sy skepper te gaan ontmoet. Ek was diep oortuig in my hart daarvan, die laaste oggend wat ons by mekaar was dit ook wat in sy gedagtes rondgedraai het. As Kobus geweet, dat hy Kroonstad los, om dan uiteindelik na sy hemelse huis te gaan. En ek dink daai gesprek was 2,5 weke terug. En vandag is hy by sy hemelse Vader. Die vraag in die Heidelbergse Katekismes vra so, wat is jou enigste troos? Wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? En as daar nou vanmôre een vraag kon wees, wat ek weet, die skrif vir jou en my 'n antwoord op wil gee, is dit hierdie troos. Wat is jou enigste troos? As alles in die lewe begin en eindig, en as alles in die lewe 'n draai kry en klaarmaak, wat is jou troos? Dat ek met my liggaam en met my siel in die lewe en in die sterwe nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser, Jesus Christus, behoort. Hy het my met sy kosbare bloed al my sondes ten volle betaal, en hy het my uit die heerskappy van die duiwel verlos. Kobus het geworstel hiermee op tye. Hy het baie vrae vir my gevra, maar dit was nie omdat hy geworstel het met sy geloof nie, dis omdat hy geworstel het met sy siekte. Maar hy het op die einde van die dag, het hy altyd teruggekom na hierdie punt toe, dat Dominee, ek is gereed vir wat ook al moet gebeur. Dit was vir my so tekenend van 'n gesprek met Kobus. Dominee, kan jy iets daaraan doen? Nee, Kobus. Dominee, kan ek iets daaraan doen? Nee, Kobus. Nou, hoekom moet ons daaroor worry? Dit was Kobus. Ek weet vandag sy enigste troos is nou in die Vader se hande. Hy is by sy Here. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Dierbare Here Jesus, dit is U wat ons vashou van die krib tot die graf. Dit is U wat vir ons in hierdie wêreld betekenis gee. Dit is U wat hierdie asem in ons inblaas, sodat ons kan lewe. En vanmôre is U ook die een wat weer vir ons kom wys, dat U daardie asem enige tyd kan terugeis. Want Here, op die einde van die dag het hierdie lewe van ons nooit aan onsself behoort nie. En ek kom bid vanmôre vir Fritsie, die kinders en die kleinkinders. Ek kom bid ook vir Kobus se ma. En ek kom bid vir die familie en die vriende, Here, dat U hulle vandag sal kom vashou, dat U vir hulle sal onderskraag, en dat U vir ons U troos kan bring, want dis al wat ons kan vra van U, dat U vir ons sal kom dra en troos
die trane sal kom afdroog, en vir ons sal help om vorentoe te gaan. Lei vir ons dan deur hierdie diens, waar ons kan herinner word, kan terugdink, kan lag en huil, maar Here dan ook aan U al die eer kan gee vir Kobus se lewe. Ons kom vra en bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Genade, barmhartigheid, vrede vir julle van God ons Vader en die liefde van sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. In liefdevolle herinnering aan Kobus de Jonge, gebore 3 Januarie 1963, oorlede 7 Mei 2026, en dan agterop die woorde van die programmetjie. En eendag sal my spore net wegraak in die sand van ewigheid, en sal die bekende nie meer wees nie. Tog sal dit 'n tyd van vreugde wees, 'n tuiskoms, 'n tyd wat ek oor sal juig, omdat hierdie wêreld nooit my tuiste was nie. Ek het vir Fritsie en die familie gevra, wat is 'n teksvers wat julle graag wou gebruik? Sy sê dit was baie moeilik om te soek. En op die einde van die dag het ons toe nou by Jesaja 41 uitgekom. Dis die woord wat die Here vir Kores gee, een van die afgedwaalde kinders van die stamme, en die Here roep Kores en hy sê vir hulle, ek gaan julle terugbring. Dis eintlik so kosbaar. En dan vers 4, dan sê die Here hier, wie het dit bewerkstellig? Wie het dit gedoen? Wie het die verloop van dinge van die begin af bepaal? Dit is ek, die Here. Ek is die eerste. En wanneer die laaste dinge gebeur, sal ek nog die Here wees. Ek moet myself nou keer om nou nie vir julle te kyk nie, want Kobus is 'n emosionele deel van my. Ek het vir hom gaan kuier die eerste keer toe die diagnose gemaak is in Pretoria. En die eerste teksvers wat ek met Kobus persoonlik gedeel het, was 1 Petrus 5 vers 7, werp al jou bekommernisse op hom, en hy sal sorg. En toe ek klaar vir Kobus die teksvers gegee het, toe kyk hy vir my en toe sê hy vir my, Dominee, glo jy dit ook? Kyk, Kobus was 'n interessante mens. Hy het my nogal aan my pa herinner, wat hy vir jou wil sê, gaan hy vir jou sê. Die lewe is te kort gewees om draaie te loop. Die lewe was te kort om te raai wat ons dink en wat ons voel. Ons loop met die gevoel op die mou. En ek weet nie of julle vir Kobus baie gesien huil het nie, maar ek en hy het lekker saam gehuil. Ek onthou toe hy eendag by die huis kom en ek bel vir hom, ek sê vir hom, Kobus, moet ek kom kuier? Hy, Dominee, as ek jou nodig het, sal ek jou laat weet. Dominee, as ek jou nodig het, sal ek vir jou sê. Wel, ek het gewag en ek het gewag en ek het gewag. Dit het een van Kobus se pelle vir Andrei gevat om my te bel. En vir my te sê, Joe, ek dink jy moet by Kobus uitkom. En ek het vir Fritsie gebel en Fritsie het gesê, Joe, klop maar net, hy sal iewers oopmaak. En ek het daar by Kobus gaan kuier en hy vertel vir my die oggend het hy gaan stap. En toe hy in die lig in kyk en hy worstel met hierdie goed, toe die Here 'n wolk in die lug gesit, wat die son bedek het. En hy sê en hy vertel met 'n stuk emosie, Joe, dit het gelyk soos 'n hand wat die son toemaak. En die Here het vir my daai oggend gesê,
Kobus, ek hou jou so in my hand vas. Dis tekenend vanmôre van hierdie gedeelte. Dis tekenend vandag dat ek en jy uit hierdie teksgedeelte hierdie sorg van die Here kry. Julle weet in die alfabet van die Griekse taal is die woorde alfa en omega, is maar net die eerste en die laaste woord van die alfabet. En as jy na die Hebreëse alfabet toe gaan, dan is dit maar net Alef en Zeta. Dis maar 2 letters. Maar die oomblik wanneer dit in die skrif gebruik word en God pas dit op hom toe, dan is dit eintlik soveel groter. Dat ek en jy vanmôre, as ons na daai prentjie kan kyk, sê die Here, daar's nie maar een woord in hierdie wêreld wat tot stand kan kom, sonder dat hy hom begin het en sonder dat hy hom sal klaarmaak nie. Die Here het nie 'n begin of 'n einde nie. En ergens in die Here se tydlyn, in hierdie lewe waarin ons leef, ergenster in 1963, begin die Here met 'n nuwe mens. En hy begin hom in Psalm 139 in die skoot van sy moeder te vorm. En hy teken sy daarop. En ek wil vanmôre dit vir julle as familie kom sê, dat Kobus elke liewe dag se dae getel was. Hy was nie een dag uit die Here se hande uit nie. Hy los dalk vir julle 2 dinge, groot dinge agter. Die een ding is natuurlik voetspore. En die ander ene is maar stof. Die stof wat hy opgeskop het, wat gaan lê het op julle. Maar die voetspore wat gebly het, om te sien waar hy geloop het. En op die einde van die dag, as ek en jy in die Here se hande lê, en op die einde van die dag, as ons kan terugdink aan Kobus se lewe, dan kan die Here vanmôre jou en my enigste troos wees. Want hy is die een wat ons gedurig terugroep na homself toe. Hy is die een wat vir jou en my gedurig sê, binne die seer, binne die swaar, binne die lekker van die lewe, moet julle altyd weet dat ek in beheer is en in beheer bly van elke mens in hierdie wêreld. Toe Kobus op die pottebakker se wiel beland, toe die Here hom gevorm soos wat hy hom wou hê. En ek is vanmôre diep oortuig in my hart, dat die Here vir Kobus nog 'n paar maande bygegee het, om net die finale touches aan sy huis daarbo te gaan maak, want Kobus was baie partikulêr. Hy sou nie wou gehad het dat daar een detail van sy huis uit plek uit moes wees nie. En die Here het dit geweet. En daarom het die Here daai tye vasgehou. Dit was dalk die laaste projek wat Kobus moes klaarmaak in hierdie wêreld, al was dit nie 'n fisiese projek nie. Dit was 'n projek van sy gees, waarvan net die argitek van die hemel die planne ken. En waarvan net die ingenieur wat Jesus Christus is, weet hoe om hierdie planne te voltrek en te bou. Kobus moes op die einde van die dag leer om homself in die hande van sy Vader te plaas. Hoe ironies is dit nie dat die lewe soms so draai nie. Hoe ironies is dit nie soms dat hulle wat die meeste antwoorde het, partykeer by plekke kom waar die antwoorde nie meer werk nie. Dat daar net vrae is. Maar toe Kobus en Fritsie die oggend uit Kroonstad uit wegry, toe ry Kobus hier weg as 'n man van die Here Jesus. Want hy het sy sekerheid in sy Here gehad.
Ek dink nie hy het dit baie hard gesê nie, ek dink ook nie hy sou nie. Maar Kobus het hier weggery om nooit weer terug te kyk nie. Hy het daai oggend vertel van 'n stoepsittery daar op die plaas, waar hy gesê het, hy sien so uit om net te kyk hoe die son opkom en vir hom te kyk totdat hy ondergaan. Wel, die Here wat die eerste is en die Here wat die laaste dinge sien gebeur, het vir Kobus daai wens gegee. Sy son het opgekom, sy son het ondergegaan. En nou is hy waar hy graag wou wees. Julle weet ek glo nie dat mense wat in die Here Jesus is verdwaal nie. Ek glo nie daarin dat wanneer ek en jy regtig tot geloof gekom het, dat ons afdraaipaadjies kry nie. Daar's nie so iets nie. In die Here Jesus is daar net paaie wat ons nader aan hom trek. Paaie van geloof wat ons al hoe meer in hom in laat draai. En Kobus het hierdie pad van sy seer kry en sy siekte niks minder gesien as dit nie. Dominee, as dit die pakkie is wat ek moet dra, dan sal ek hom dra. Dominee, as dit die pad is wat die Here wil hê ek moet loop, dan sal ek hierdie pad loop. Dis 'n tekenende en besprekende voorbeeld van 'n man wat net nie opgegee het nie. Hy het net nie uitgesak nie. En ek wil eintlik vanmôre vir julle kom dankie sê vir die voorreg wat ons vir Kobus kon hê in ons lewens soos wat hy was. En elke een van u kan vanmôre 'n storie van Kobus vertel. Maar die mooiste storie van hulle almal is 'n man wat in sy Here geglo het. Is 'n man wat sy waardes en sy lewe vasgeketting het in die Verlosser, Jesus Christus. Ons kan baie meer goeie sê oor Kobus, en ek kan my tyd daarmee opmaak, maar ek wil nie, ek wil daarby staan. Ek wil daarby hou, dat die een wat vir Kobus vashou, die een wat dit bewerkstellig het, die een wat hom begin het en die een wat hom geëindig het, is die een wat hom vandag in die ewigheid dra. Kobus leer vir ons die lewe is kort, en hy leer vir ons die lewe is kosbaar. En hy leer vir ons dat kinders en kleinkinders kosbaar is. En hy leer vir ons dat wat jy vandag sê, dalk nie môre gesê kan word nie. En hy leer vir jou en my vandag, dat ongeag hoe jy hierdie dag uitspeel, en ongeag hoe hierdie dag vir jou vanaand eindig, doen een ding. Moenie skroom om vir die mense om jou te sê, dat jy hulle liefhet nie. Mag ons daardie herinnering van Kobus saam met ons vat. Hulle pla nie, glad nie. Kom ons maak ons oë toe en bid ons. Here Jesus, in die tydlyn van nou en ewigheid, lê elke een van ons. Vader, dit is 'n afspraak wat nie een van ons kan nalat nie. Dit is 'n deur wat nie een van ons kan vermy nie. Want U gaan aan elke een van ons se deure van ons lewe kom klop. En U gaan vir ons sê, maak oop hierdie deur, daar's nie 'n ander keuse nie.
Maar Here, dankie vanmôre vir die God wat U is. Dat U nie net die skepper van alles is nie, maar die onderhouer daarvan. En dat U nie net die begin van alles bepaal nie, maar dat U ook die einde daarvan insig het. En dat ongeag hoe ver ons kan terugkyk, sal U nog steeds daar wees, en hoe ver ons ook al vorentoe kan sien, sal U nog steeds in beheer bly. En Here, ons sê vir U dankie vir Kobus. Dankie vir sy leiding en sy voorbeeld. Dankie vir sy liefde, vir sy familie, vir sy gesin en vir sy vrou. Here, ons eer die man wat hy is. Ons sê vir U dankie vir die voorbeeld wat hy vir hulle los. Want daar is maar net een van hom gewees. En daarom vra ons, o Here, dat U vir hulle sal help om in hierdie legende voort te gaan leef. O Here Jesus, dat ons almal op pad is na die plek toe waar hy is. Dat ons maar net bywoners is op pad na ons ewige tuiste. Kom troos hulle en die familie en die kinders. En gee vir hulle U genade. Ons vra en bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek gaan vra dat Louise die bedankings kom doen. Waar is jy, Louise? Ek het die ding net afgesit, so jy moet hom net weer aansit, hoor. Sy op. Hy moet net op wees, daar is hy. As ek niemand nou in die oë kyk nie, is ek jammer. Okay. Vir ons as familie is die leemte groot. Die swaarkry van die laaste paar maande bring berusting in ons gemoed, dat die man wat ons lief gehad het, nou vir ewig gerus. Hy was 'n man met integriteit, 'n man wat alleen nie kon verdra nie. Hy wou nooit in die kollig wees nie, maar agter die skerms was hy die raakvatter. Hy was ons grootste ondersteuner, ons vaste fondasie. Hy was nooit die beste storieverteller nie, want hy kon lag totdat die trane rol en nooit sy storie klaarmaak nie. Hy het sy wedloop voltooi en al wat oorbly is herinneringe. Dan kom jy besef hoe kosbaar tyd is. Tyd is gratis, maar prysloos. Gebruik tyd terwyl jy dit het. Lag en huil is wat die lewe sy hartklop gee. Dankie vir elke boodskap van bemoediging en ondersteuning. Dankie vir almal wat vandag hier teenwoordig is, almal wat van ver gekom het. Ons bedank elkeen wat betrokke was om hierdie reëlings te tref. Die blomme, die kos, alles. Dankie Dominee vir die boodskap. Dit gee net soveel rus en vrede. En namens die kinders wil ek dankie sê vir elkeen wat die pad vir my ma en my pa gelyk gemaak het die laaste paar maande. En dan dank ek ons Hemelse Vader vir almal se warm omgee harte. Dankie. Vriende, dan gaan ons die reëlings nou so tref
Ons gaan die oorwinningslied saam sing as ons nou staan. En dan gaan ek die seënspreek doen. Dan gaan Rian vorentoe kom. Waar is jy, Rian? Waar is jy? Wie is jy? Dan gaan Rian vorentoe kom en hy gaan dan die huldeblyke hier voordoen en dan nooi ons julle uit van hier af saal toe. Daar is vir julle reggemaak met 'n bietjie eetgoed en kan julle saam met die familie net kom arms omgooi. In die begin van jou en my lewe kom God en hy bring sy genade saam. En hy stap hierdie pad van liefde in Jesus tot die dag wat ek en jy ons koppe in die wêreld neerlê. En dan kom hy deur sy gees en hy lei vir ons na ons nuwe tuiste tot die eer en die verheerliking van sy naam. Amen.